Niemand sal weet nie. Geskryf deur Stefans Coetzee, voorgelees deur Karen Loots. Gert tel die Isuzu sleutels op. Druk die inkopieslys in sy hempsak. Hoekom het sy vrou nie vanoggend vir hom gesê die water is amper klaar nie? Gertjie, het jy gehoor? Sonja se rug is op hom gekeer. Hande doenig met skottelgoed. Hulle het daardie arme mannetjie gegangryp. Shame. Hy wil nie nou staan en praat nie. Die rugby skop oor 'n halfuur af. Vir wat sit sy heeldag op vuisgoed? Eendag ontvolk Bill Gates die populasie met COVID. Die volgende dag monitor die Chinese die mensdom se beweging. Dan luister KI alles af. Al wat nog kort is dat Kobus van Rensburg uit die graf opstaan. Luister jy ooit wat ek sê? Hy rol, soos wanneer hy 'n slang sien, of 'n spook. Kyk opsigtelik na sy horlosie. Van wie praat ons nou, my vrou? Voor ons getroud was, het ons heeldag gepraat. Nou luister jy skaars wat ek sê. Sy trek die skottelgoed handskoene van haar vingers af. Gooi dit langs die wasbak neer. Vuiste in die heupe. Moet ek 'n groen trui aantrek, sodat jy my weer kan raak sien? Ek praat van daai mannetjie wat vir dronk bestuur toegesluit is. Salometjie het daaroor in die rekord berig. O, hy tel die waterbottels wat hervul moet word op. Is daar nog iets, of is dit net die lys? Ooh, sis sy. Pik. Niks wat ek sê is meer belangrik nie. Koop net dit, tensy jy 'n biertjie wil hê. OK. Jy hoef nie as jy nie wil nie. Natuurlik wil hy. Die bokke speel. Gaan jy braai? Roep sy agterna. As jy wil. Kry dan vir ons 'n paar mielies en tomaties, dan maak ek braaibroodjies. 7 minute later stop hy voor Tops. Koop 'n halfdosyn bier, bêre dit op die passasierssitplek. Draf met die waterbottels en spar in. Dit wemel. 'n muurnes in groen. Hy merk die lysie in sy kop af. Water laaste. Die lyn draai diskant die yskaste. Gaan dit nie vinniger wees om gou mol toe te jaag nie. Sy selfoon lui. Sy vrou. Wat wil sy nou hê? Ek staan nog in die lyn. Ek beloof ek drink nie gou 'n dop saam met my pelle nie. Die man in gumboots en oorpak draai om. Glimlag betekenisvol. Leon Schuster sing oor die luidsprekers. 'n Vrou val in. Gou sing spaarsaam. Hier kom die bokke. Gert ook, maar soos in die kerk. Sag. Is die hele dorp vanaand op die paaie. Hy snel in die aankomende verkeer om die slaggate in sy baan te vermy. Flikker sy ligte vir die ou wat op braai nader stroom. Swets binnesmonds, swenk links, kners op sy tande toe hy die slaggat tref. Brik skerp vir 'n taxi wat doodstop. Noodligte aan. Teen die ruit hang 'n skreeuende Garfield pop vir lewe en dood. Hy klap sy tong. Tipies. Gelukkig ken hy 'n kort pad. Tel spoed op. Die hawelose man verander in 'n soutpilaar. Gert roep die skepper aan, maar nie in gebed nie. Probeer uitswaai, trap rem, maar dit is te laat. Hy voel die slag, hoor dit ook. Hy klim uit en skel op die skepper. Soveel bloed. Hy gooi op. Sy vrou se woorde maal deur sy kop. Gegangryp. Gangryp. Ryp. Hy sal nie 'n dag in die tronk oorleef nie. Hy kyk rond, sien niemand nie. Spring in die bakkie en jaag weg. Niemand sal weet nie. Het jy gehoor? Sy vrou sit by die kombuistafel, selfoon in die hand. Chai latte kwart. Die man is dood. Jemmel Gertjie, kyk net hoe wit is jy. Is die bokke agter? Gert sit die inkopiesakke op die kombuistafel neer. Zombie loop bakkie toe. Kom terug met die water. Sit dit in die spens neer. Gertjie? My bloedsuiker het geval. Watter man is dood, my lief? Jemmel Gert,
Het die liewe Here jou huis toe geroep? Jy het my op ons troudag laas my lief genoem. Die mannetjie waaroor Salomietjie berig het. Dankie tog, glip uit voor hy kan keer. Gertjie, vir wat jaag die duiwel jou vanaand so rond? Sonja lê haar selfoon op haar bors neer. Bid ek te veel? Of het jy 'n jonger bokkie plat geduik? Ek het gesien hoe hou jy ons buurvroukie dop. Onthou net, sy kon jou dogter gewees het. Die bokke het met 'n punt verloor, my vrou, 'n punt. Hy is bly sy kan nie sy gesig in die donker sien nie, ook nie sy gedagtes nie. Agter sy ooglede flits oranje tronkuniforms en tuisgemaakte messe. Gulle, 'n bende verkrachting. As jy rondneek, maak ek jou vrek. Die bedlampie gaan aan. Kom ek gaan maak vir ons hot chocolate. Hy wag totdat hy die ketel hoor kook, voor hy haar selfoon optel. Hoe soek mens op die blerrie ding? Die vergrootglas. Sy vingers het 'n wil van hulle eie. Spel Klerksdorp rekord 4 keer verkeerd. Hy sien niks oor die hawelose man wat doodgery is nie. Herinner homself, niemand sal weet nie. Daar sleep verby. Hy verlep so spinasie in die son. Net toe hy weer begin lewe kry, breek sy die nuus. Aan tafel, op 'n Sondagmiddag na kerk. So asof sy by pastoor se preek oor sondes in die donker wil aansluit. Het jy gehoor? 'n hawelose man is doodgery. Nie waar nie, in Lahof. Hy verstik amper aan sy choppie, vee sy lippe met 'n servet af. Hulle staan heeldag aan die pad in bedel. Dis 'n wonder hulle is nog nie almal al raak gery nie. Gertjie, al het hy nie 'n huis of kraai nie, bly hy 'n kind van die Allerhoogste. Skaam vir jou. Sy draai die selfoon na hom. Kyk net, sulke mooi blou oogies. Hy lees die berig. Geen verdagte nie. Dank die. Nee, hy mag nie. Maar die vader weet. Hy sou nie die tronk oorleef het nie. Hy's besig om gras te sny, toe Sonja skielik agter hom praat. Soos 'n demoon uit die diepste hel. Hy struikel en vloek, kliphard, die Skepper se naam en al. Gert Jansen, ek weet nie wat's fout met jou nie, maar ek het jou nog nooit so hoor laster nie. Sorry, met die misdaad. Wat wou jy vir my sê? Die vuur van Openbaring brand in haar oë. As jy agter my rug vry, skiet ek jou vol gate. Ek sweer, dis net jy. Sy gluur hom aan. Knik. 'n Ou maatjie het hom gesien. Wie gesien, my vrou? Maar hy weet, sy bevestig dit. Hy gooi in die struike op, toe die deur agter haar toe gaan. Hy koop die Klerksdorp rekord terwyl hy diesel ingooi, lees aandagtig. 'n Vrou het haar hondjie buitentoe geneem om bome nat te maak. Die slag gehoor, 'n bakkie gesien wegjaag. Nee, nie bakkie nie, wit bakkie, Isuzu. Haar oorlede man het ook een gehad. Moet hy vir eers met Sonja se Polo ry? Vir haar sê die dieselpryse maak hom dood. Hy parkeer die bakkie by die apteek, stap stadig in Kerstynstraat op. Hoeveel mans deel 'n sel? Hy het nie 'n keuse gehad nie. Die bewaarders kom blykbaar nie as 'n mens om hulp roep nie. Dit was 'n ongeluk. Sy voete sleep oor die sypaadjie. In watter huis sal sy bly? 'n Boston Terrier kef. Sy kop ruk. Hy vee die sweet van sy voorkop af. Probeer sy asemhaling onder beheer kry. 'n Vrou staan onder die bome. Jy spookwit, is jy okay, meneer? Hy stap nader, hand op die hart. My bloeddruk. Jy kan mos nie op die straat staan en flou val nie. Kom in, laat ek vir jou suikerwater gee. Hy sit by die kombuistafel. Die hond ruk aan sy broekspyp. Haar lippe beweeg oop en toe, sonder ophou. Hy knik en glimlag wanneer toepaslik. Luister slegs toe sy die ongeluk vermeld. Sy hart trek saam, na elke sin. Wanneer die tronkdeure in sy gedagtes kabam, verwag hy dat sy hom gaan herken.
Niks. Hy blaas sy asem stadig uit, staan op, ruk sy broekspyp uit die hond se bek los. Loop gang af, verby die Afrika pot met kieries in die gang. Voordeur toe, na vryheid. Die hond kef aan een. Meneer, wag! Die sleutels val uit sy hande uit. Kom ek gee vir jou en jou gesin beskuit. Toe hy buk om die sleutels op te tel, snak sy na haar asem. Dis jy, hy frons. Ek het jarelang met gestremdes gewerk. Jy leer mense uitken aan hulle loop en buk. Toe jy opgegooi het, sy voltooi nie die sin nie. Die kierie tref haar teen die kop. Weer en weer en weer. Hy kreun soos hy slaan. Maak seker niemand sien hom toe hy by die tuinhekkie uitglip nie. Die eerste ding wat hy by die huis doen, is stort. Genadiglik is Sonja nog by die haarsalon. Daarna gooi hy sy bebloede klere in die braaier. Steek dit aan, niemand sal weet nie. Donker nag. Die eerste skoot tref hom teen die bors, skramps. Sy oë flikker. Hy keer met sy arms. Sonja! Die tweede skoot volg. Sy skree soos 'n besetene. Hy hoor enkele woorde tussen haar asemstote deur. Uit haar woonstel steen stap, soos 'n skelm, gewaarsku, rondneek.